Ons gaan vandaag met de oefening begin. Drie momente. Die eerste. Wat is die groot begeerte waarmee jij die afgelopen tijd leef? Wat is die groot begeerte waarmee jij die afgelopen tijd leef? Is het naar iets? Is het naar iemand? Een zielsgenoot, een levensmaat, een kind? Wat is dit waarmee jij leef? Tweede groot moment. Watter diep innerlijke behoefte zal dit in jou vervul als jij krijgt wat je graag wil hê? Met andere woorden, als jij bijvoorbeeld verlangt naar levensmaat, wat zal het voor jou geven? Wat is die emotionele behoefte wat gekoppeld is aan dit wat je graag wil hê? Is het intimiteit? Sekuriteit? Wat is dit? Liefde? Dalk naar iets wat voor jou gemak, vrijheid zal brengen? Die laatste moment. Watter rol denk jij speel hier die begeerte wat jij hebt in jou? Op jouw leven. Hoe beïnvloedt het jouw besluiten, jouw denken, jouw uitkijk op je leven? Hier is een belangrijke vraag en is een belangrijke soort oefening om te doen. Baie filosofen, psychologen van ons tijd zeggen dat ons met de expliciete behoefte en een begeerte zit, wat een impliciete behoefte en een begeerte in ons vervul. En het is baie belangrijk om bewust te wees daarvan. Om niet net bewust te wees van die uiterlijke, waarna ons soek nie, maar ook naar die innerlijke. Ons kan nie net met andere woorden, met de fysische bewustzijn die die leven gaan nie. Dit veroorzaakt voor ons baie probleme. Als ons niet bewust raken, denk ook aan die emotionele, innerlijke drijfveren, wat achter dit lee, waarna ons soek nie. En het is ook zo dat ons dikwijls onbewust is van die innerlijke, onzichtbare begeertes en behoeftes, wat eindelijk ook in ons is. En als ons kijkt naar die leven van Jezus en als hij leer, dan zien we dat het baie belangrijk was voor hom ook, wat jouw begeerte is. Hij nooi mensen uit om bewust te raken van die begeertes waarmee hulle leef. En hij wil ons in contact brengen met de honger en het dors wat in ons is. So hij praat met mensen wat weet wat het is om honger en dors te wees. Ons weet niet eindelijk meer vandaag wat het is nie. Ek praat niet vanuit dors as jy jou waterbottel verloor het op die fiets en jy weet nou vir die volgende uur gaan ek nie kan water drink nie. Hierdie is mense wat langs die woestijn gebleid, wat mense ken wat doodgegaan het aan dors en honger. En self ook al op so'n plek was wat hulle daar sonder kos was. En vir 'n dag of wat sonder water was. As jy regtig honger en dors is, dan begin jou denken oorgeneem te worden. Door kos en door water. Het is al waar aan jy kan dink. Jou verbeelding wordt aangegryp. Jy hoor water. Jy ruik kos, wat niet bestaan nie. Omdat jy so gefokus is. Omdat hier in jou hierdie smachting, hierdie verlangen, amper hierdie saak van leven en dood is. Ek moet het kry. Kan nie aangaan as ek het nie kry nie. Dis daar die diep intense begeerte wat in jou is. Nou Jezus sê, jy sal gelukkig wees as jy met die begeerte leef. Dit is weer vreemd. Ons sê, eerder sê nee, jy sal gelukkig wees as jy glad nie meer behoeftes en begeertes het nie. Jezus sê nee, jy moet het hê. Dis wie jy gemaakt is. En dis baie interessant dat van die groot godsdienste van ons wereld, heeltemal een ander houding het nie idee het van die begeertes en die verlangens wat ons het in ons. En daar is een groot godsdienst wat sê, dis eindelijk waar ons probleme lê.
Dis hoekom ons lyding het, dis hoekom ons teleurgestel word. Die eintlike lewe is om ontslae te raak van alle behoeftes en begeertes wat jy in jou binneste het. Jesus sê nee. Dis hoe hy leef. Hy sê ek soek die wil van my Vader. Hy sê 'n ywer vir 'n huis het my verteer. Dit verteer my in my binneste. Jesus het met intense begeertes geleef en hy sê vir sy disippels ook, dis die pad na geluk toe. Jy moet intens begeer. Na wat? Hy sê na geregtigheid. Dis die ou vertaling, nuwe vertaling sê na reg. Nou, as daar een van die saligsprekinge is waaroor al die geleerdes met mekaar verskil, dan is dit hierdie een. Want die hele konsep van wat geregtigheid in hierdie konteks is, is nie so duidelik nie en is nie so maklik nie. Maar waaroor almal saamstem is, dat het in sy wese 'n diep verlange en 'n honger is na God. En Paulus sê in 1 Korintiërs 1 vers 31, dat Christus ons geregtigheid is. Met ander woorde, as ek verlang na geregtigheid, verlang ek eintlik na Jesus. Hy is geregtigheid, ware geregtigheid. En dit beteken ook dat ek nou alles van hom verlang. Na dit wat hy bring. Ek verlang na sy wil. Ek verlang na dat dinge reg sal wees. Want waar hy heers en waar hy kom en sy wil geskied, daar is dinge reg. Ek het 'n diep intense begeerte vir hom en vir dit wat hy bring as hy kom. My begeerte is nie na sy seun nie. My begeerte is nie na dit wat ek kan kry en die voordele wat dit vir my inhou is as ek hom kry nie. Dis na hom. Dis nie na ongeregtigheid nie. En ons moet eerlik wees. Ek weet nie of daar in jou dalk so halwe suspisie is as dit kom by die wil van die Here nie. Bid jy met oorgawe en intensiteit. Here, ek soek net u wil. Of as jy het jy alwe versigtigheid. Voel jy, as sy wil nou regtig geskied met my, dan dink ek is Afghanistan of so iets. Dit gaan definitief nie baie lekker wees nie. Dit gaan so 'n bietjie die lekkere, as ons eerlik is, dan sit meeste van ons met idees van ongeregtigheid. Dis waar die lewe lê. Dis waar lekker, dis waar die avontuur lê. Nie sy wil nie. Ons idees van eie geregtigheid, my eie idees en goed van wat ek, nee, syne, hom, dis waar die lewe lê. En as ek dit kan kry, dan gaan ek werklik gelukkig wees. Nou, as ons eerlik is, moet ons erken dat ons dalk by tye ervaar het 'n diepe honger en 'n dors na God. En dat ons by tye gedink het, dit is die belangrikste behoefte in my lewe. Maar min van ons lewe moet dit. Dis nie kronies by die meeste van ons nie. En nou is ons idee baie keer, maar ek moet ontslaa raak van hierdie slegte goed wat ek begeer, dat ek hom kan begeer. Maar hoe gaan ek dit kan regkry? Hier is 'n groot idee in die vroeë kerk. En dit was dat hierdie honger en dors waarmee ons sit, 'n ander dimensie tot hom het, waarmee jy nou sit. Dat dit nie net fisies is nie, of selfs emosioneel nie, maar dat daardie behoefte en begeerte in jou ten diepste 'n behoefte is aan God. En hierdie idees is veral geskoei op die psalms. Psalm 63 sê byvoorbeeld vir ons, O God, U is my God. U soek ek, my siel dors na u, my vlees smag na u, in 'n dor en 'n uitgedroogde land sonder water. Die psalme sê, dis net na u wat ek verlang. En die idee was dat, as dit wat jy ten diepste, alles waarna jy soek, is eintlik ten diepste 'n soeke na God. As dit is na skoonheid, as dit is na liefde, as dit is na intimiteit, as dit is na sekuriteit, as dit is na aanvaarding, as dit na wat ook al is alles in God ingesluit.
want hij is die mooiste, waaraan jij kan denken, wat je nog ooit je oog op geleerd hebt. Hij is die meest aantrekkelijkste, hij is die meest interessantste, hij is die slimste, hij is die meest rechtvaardige, hij is die een wat waarheid is en praat, als je naar dit zoekt. Alles is in hom opgesluit. Karel Rahner, een groot theoloog van ons tijd, sê, en gebruik die voorbeeld van een jong man, wat eenzaam is, en besluit om na kroeg toe te gaan van enkellopendes, iemand daar ontmoet, die aand samen daar die persoon spandeer. En dan sê hy, nauwelijks sal ons denk dat die persoon so groot verlangen en behoefte goed is. En dat hij recht opgetreed, het ons geen twijfel oor en sal sê, nee, dit is niet goed om dit te doen nie. Maar min van ons denk en besef, dat hij ten diepste een honger en een begeerte het. Nie net na seksuele ontlading of contact nie. Nie net na intimiteit en aanvaarding en gesprek en geselskap nie, maar ten diepste na God. Jouw kerkvader Augustinus het gesê, dat God ons voor homself gemaakt het, en dat ons altijd zal blij honger wees, soek, onrustig wees, totdat ons harte rust vind in God. So die idee was dat niemand of iets die behoefte wat jij in jou het, zal kan vervul nie. Jy is te complex. Jij hebt te veel facetten tot jou. Jij is een mysterie. En ons het allemaal daar die ondervinding al gehad, dat ons gesoek het naar iets toe, en dan was die ontnuchtering daar, dit het niet van mij gegeven wat ik gedink het, dit sal van mij gee nie. Nou, hier is die probleem met onze redenatie en ons idee. Dus wat ik gedoen het, wat verkeerd is, of dis met wie ek het doen, wat het verkeerd was. So ek gaan iets anders ter soek. Ek was verkeerd. Of ik denk, ik wil niet meer van dit krijgen. Of het is die mensen met wie ik het gedoen het. Of het is die plek waar ik dit gedoen het. Ik verander van plek, ik verander van persoon, van levensmaat, van alles. Want het kan niet van mij geven wat ik in niks gaan het ooit voor jou ten diepste kan geven. Want jij smag en je zoekt naar God. En het probleem waarmee ons zit is een interpretatiefout. Ons kan niet die behoefte wat ons heet recht interpreteer en verstaan nie. En ons de behoefte daaraan. En dis juist wat Jezus gedoen het, toe hy by een vrou kom, Johannes 4, en hulle begin te praat oor dors. Toe begin het op Efesies. Kan jy my help? Ek's dors. En Jezus verander die gesprek en hy begin met haar te praat oor haar geestelike dors. En hy sê, ek kan vir jou water gee, wat jij kan drink, en waarna jy eindelijk soek. En dan verander Jezus niet weer die gesprek nie. Baie mense dink hy verander die gesprek, sê vir hy, nou mag gee my daai water, dus sê, mag haal jou man. En sê, maar ek het nie een man nie, en hy sê vir haar, jy het reg geantwoord, die een by wie jy nou bly, is nie jou man nie. En die vorige vier wat jy gehad het, is nie meer daar nie, in jou leven nie. Wat doen hy? Wat sê hy vir haar? Hy sê vir haar, luister hy, ek wil jou in contact bring, met jouw diepste behoefte. Jij het gedink, dis fysisch. Jij het gedink, dis emotioneel. Het is groter als dit. Het is geestelijk. Ten diepste soek je naar God. Jezus helpt haar om haar behoefte te herinterpreteren. Want zij denkt, zij weet wat het zijn nodig. Zij weet precies, en is precies waarmee ons zit vandaag. Ons denkt, ons weet precies wat ons nodig heeft. En ons hou aan soek, want ons krijg nie wat ons rechtig wil heen nie. En haar tweede groot uitdaging is, om te denken dat Jezus genoeg is en dit vir haar sal gee. Sy kan nie by die plek uitkom nie, sy draai om sy loop weg, sy gaan naar haar vrienden toe en sê, kom kyk jy so, dalk is hy die een, dalk is hy die een, om te kan glo dat hy genoeg is vir my. Om te kan glo dat die water wat hy my sal gee om te drink, sal die diepste dors in my leven kan lees. Om dit te kan glo, is die uitnodiging. En al wat ons moet doen is, om dors te kan wees. Jezus sê, dan sal jy versadig word. Jy sal, as jy net kan dors. Kijk, dit was een groot thema in Jezus' leven.
As jy soek, dan sal jy vind. Maar jy regtig soek. En as Jesus, jy moet dit regtig wil hê, dan gaan jy dit kry. Hy vertel gelykenis in Matteus 13 bijvoorbeeld van die skat, wat gevind word in die veld, dan gaan verkoop jy alles wat hy het, dat hy die skat kan kry. Dit raak die belangrikste ding in sy leven. Die koopman moet die perels, kry die grootste beste perel wat hy nog ooit tegengekom het. En wat doen hy? Hy gee alles op. Dis my obsessie. Dis die fokus. Dis wat ek nou wil hê en ek sal enig iets doen vir dit. As jy diep genoeg honger en dors na God, dan sal jy hom vind, sê Jesus. 'N Brenner sê, more often than we expected, we get what we most desire. For good or for bad, we are made in the image of what we desire. Jy sal dit kry, as jy dit vind. En dit raak vir jou 'n ervaring. Kyk mooi, om honger te wees en dors te wees, en om versadig te word, is 'n innerlike geestes ervaring. Dis nie 'n idee nie. So Jesus sê nie, salig is hulle wat verstaan, salig is hulle wie se dogma uitgesorteer is, want hulle sal regtig begryp, en hulle sal vir ander mense kan vertel, en hulle sal precies weet, nee, dis nie wat Jesus sê nie. Dis, inteendeel, jy verstaan eindelijk nie so baie nie. Jy weet, en jy het nie alles agter mekaar nie, maar jy het hierdie honger in jou. Dis die stories van die Bybel, wat jou drijf, en dan ervaar jy dit. Wat sal jy daarvan dink om te gaan na by eenkomst toe? Waar jy gaan om te eet en te drink. En dan kom jy daar, en as die mense mooi opgedeel in al die taakies wat hulle moet verrig. Party ons dek, party ons maak skoon, party ons verwelkom. En dan haal hulle die reseptenboek uit en hulle lees vir jou een resept. En dan gee hulle vir jou lesing oor hoe verkeerd die ander ouense resepte is en hoe reg hierdie resept is en allemaal, ons sing 'n liedjie oor die kos wat ons gaan sing. En ons te getuienis van iemand wat vertel hoe lekker die vorige eetmaal was. En ons, en dan sê hulle, okay, julle, nou volgende keer, volgende week kom ons weer by mekaar. Dan praat ons weer oor hierdie goed, hoor. Dis interessant, nee? En ook so lus, maar jy kom nooit by die eet uit nie. Dis hoe baie ouense Christenskap is. Ek kom nooit by die eet uit nie. Weet, jy moet uit jou kop uitkom, na jou hart toe beweeg, het ou Dionysius gesê in die tweede eeuw. Dit is die groot funksie van gebed, kom uit jou kop uit, in jou hart in, want jy kan net met jou hart dit ervaar, om te dink daaroor, haal jou eindelijk uit die ervaring uit. Dit is die groot probleem. Dink bijvoorbeeld in 'n soen, dit is iets waarover jy nie moet dink nie. Jy moet net ervaar. Ek meen, as jy aankom en sê, okay, hier kom sy, 5-3, 3-2, 2-3, okay, sy haar kop is nou op 80 grade, ek sy moet oorkompenseer, 40 toe gaan, en ek moet om 5 mm oopmaak, sy eerste soen hierdie, hoor jy, hulle het 'n radarkie, as jy in jou kop is, dan weet, wat gaan nou met jou, waar is jy nou? Dit is iets wat jy, daar is denke by betal, maar, jy, gewoonlik denk jy net, dis lekker. Jy weet, jy dis a gevoel, dis a emosie, dis a belewenis. Die oomblik wat jy dink oor die soen, het jy moeilikheid. Jy moet dit net doen en geniet dit en bly in die oomblik. Dis hoe dit werk. En dis hoe dit is om te eet. Dit is hoe dit om honger te wees. Kom met die kop uit, in die hart, en dis waar jy dit ervaar. Nou, hier is die groot ding, as dit kom, met een honger en een dors na God, hoe kan ons dit kry? Want daar is dinge wat ons moet doen, salig is die wat, die message sê, you're blessed when you've worked up a good appetite for God, hoe werk ek hierdie appetite op? Wel, deur te eet en te drink, dis hoe jy dit kry, dis een van die onverklaarbare goed, as jy dit kry, dan wil jy meer hê. As jy dit kry, dan weet jy, ek gaan nooit weer na iets anders soek nie. Dis waarna ek gesoek het my hele lewe. Maar om een keer die probleem van honger op te los, is nie moontlik nie. Om een keer die probleem van dors op te los, is nie moontlik nie. Jy raak weer dors. Maar as jy van dit drink, van die ware ding drink, dan wil jy net meer hê. Dis die verhaal, in die Bybel, regdeur, al die mense, kyk Moses,
Hy het 'n braambos ondervinding. Hy is vir 40 dae en 40 nagte op die berg. En dan kom hy af. En wat doen hy? Hy sê, nou wil ek die heerlikheid van God beleef. Moses, jy weet meer as enige iemand van God af. Jy het meer ervaar as enige iemand wat leef op aarde van God. En nou sê jy, jy wil meer hê. Nou wil jy die heerlikheid sien. Wat is die effek? Dat is iets verslavends omtrent God. Paulus, Filippense 3 vers 10, het die helfte van die Nieuwe Testament geskryf. Paulus is weggeruk na die derde hemel toe. Hy het gemeentes gestig, hy is 2 keer gestenig. Hy het soveel ervaringe in God. En wat sê hy in die einde van sy leven? Filippense 3 vers 10, die Amplified vertaling sê, it's my determined purpose that I may know him. That I may progressively become more deeply and intimately acquainted with him. Understanding, perceiving and recognizing the wonders of his person more strongly and more clearly. Dis waar ek nou is. Na alles wat ek gekry het, nou wil ek meer hê. Nou wil ek het hê. Belydenis, toe ek my sabbatical was, het ek besluit om vir 10 dae nie intentioneel te bid of Bybel te lees nie. My motief was om honger te raak, want ek doen dit elke dag van my lewe, en ek het gedink, as ek ophou daarmee vir 'n rukkie, dan gaan ek het mis, en dan gaan ek vir jou bid, en dan gaan ek nou wil Bybel lees, en in die woord dan gaan. En precies die teenoorgestelde het gebeur. Na 10 dae was dit moeilik geweest, en toe ek by my geestelike begeleier kom, en ek praat met hom op daai tyd oor my plan, en wat met my gebeur het, toe lag hy vir my. Hy is nie 'n goeie terapeut nie, en toe sê hy, what did you expect? Ek sê nie, ek het net gedink, ek sê nie, dis, jy moet het voed, en as jy het voed, dan raak jy honger, dan wil jy meer daarvan hê. Nou, hoe eet ek? Hoe drink ek? Jesus het net nadat hy vertel het, en gepraat het, oor die saligsprekinge, oor 'n paar geestelike geloofsgewoontes, praktyke, begin praat met sy disippels. En hy begin met hulle te praat oor gebed. Gebed is om te praat met God, onder andere. En hy sê, bid. Nou, Teresa van Avila sê, daar is verskillende vorme van gebed. Die ene is soos om water uit die put uit te haal. Jy moet die emmer laat sak. Dis baie moeite. En ongelukkig is dit 'n baie groot deel van enige verhouding. Moeite, verveligheid. Ek meen, jy gaan 4 etese jare hê, saam as 'n gesin, wat fantasties gaan wees. Maar jy gaan ongelukkig al die ander etes moet insit om daai 4 goeies te kan kry. Ons wil net kwaliteit hê. Kom spandeer gou 'n bietjie kwaliteit tyd saam met mekaar. Jy kan nie, as jy nie kwantiteit spandeer nie. So, as jy dit doen, en jy doen nie harde werk, dan kom die goeie oomblik, en sê, 'n ander manier van bid, is soos om by 'n fontein te kom, die water is net daar, en dit is nie baie moeite nie, maar is nog 'n ander manier, as die water op jou begin te val, uit die hemel uit, as jy in reën, jy vang net op, dit is wanneer die gees, deur jou begin te bid, dit is wanneer hy strome van lewende water, binne in jou begin te vloei, en jou versadig, is 'n manier van drink, maar daar is ook 'n ander manier van bid, vroeg in die kerk het hulle gedink, maar bid is nie net met God te praat nie, bid is ook, hy praat met jou, is nie net monoloog nie, is ook dialoog, en het begin met skrifgebed. Ek sê, maar as jy bid, dan moet jy die skrif gebruik, sit met die skrifte, skrif sal lewendig word, Jesus het gesê, men sal nie net van brood alleen leef nie, van elke woord wat uit die mond van God uitkom, Matteus 4:4, so nodig as wat jy kos het, om fisies te oorleef, sê Jesus, het jy die woorde van God nodig om geestelik te oorleef. Jy het nodig om te hoor dat die skrif lewendig raak vir jou. Jou hart moet begin te brand soos 'n Emmausgangers in Lukas 24, toe Jesus wil hy die skrifte oopmaak, dit leer die vreemde gevoel van 'n brand hier binne in my. En is dikwels 'n fisiese ervaring. Jou hartslag versnel, jou pupille vergroot, jou asemhaling versnel. Hier's iets in jou binneste besig om te gebeur. Lewe kom tot stand. Jy kry insig. Jy is opgewonde oor iets wat in jou binneste gebeur.
Maar ons drink nie alleen nie. Ons eet nie alleen nie. Jesus sê, as jylle bid, dan bid jylle onse Vader, nie my Vader nie. Hierdie ding is een reis saam met ander. En Paulus sê in Efesiërs 5, 18 tot 20, dat as ons onder mekaar praat, en as ons geestelike liedere begin te sing, en ons voer geestelike gesprekke, dan drink ons, dan word ons vervul met die Gees. En ek weet nie of jy dit al ooit ervaar het nie, om tussen 'n klomp mense te kom wat honger is, en tussen 'n klomp mense te kom wat al gedrink het, ja, dat is niks wat so aansteeklik is nie. Ek wil ook hee, ek nou is ek ook honger, gaan om met die wys, dan word jy wys, gaan om met honger mense, dan word jy honger. Spandeer tyd, wees saam met ander, wat ook so is. En dan die uitnodiging, deur Jesus, om reg te bring, om gerechtigheid te doen en te leef. Die ervaring te hê van gerechtigheid, gaan jou honger en dors maak. Ek vertel 'n verhaal van iemand, wat net tou staan om te betaal, by die supermark, en hy sien 'n vrou 'n paar plekke voor hom, wat ek van weet. Sy is besig om deur 'n egskeiding te gaan, vervreem van haar man, en hy weet, dit gaan baie moeilik met haar, hy het gehoor. En toe sy voorkom, is daar 'n klomp goed wat sy nie kan betaal nie. Onder andere, goedjies wat die dogter, haar dogtertjie wil hê vir haar hare. En sy begin goed uithaal, en sy probeer dit inhou, en sy besef, sy gaan dit nie kan bekostig nie. En sy sit dit een kant, en die dogtertjie is vreselik teleergesteld, en jy kon sien die pyn in haar, om te draai na die kind, en sê, mama, so jammer, ons probeer volgende keer weer. Hy sien dit, hy hoor dit. En toe sy loop, toe hardop hy dadelijk na vore toe, en hy sê, ek wil betaal vir hierdie goed, vat het asseblief so gauw as moontlik na die vrou toe, sê vir haar, iemand het daarvoor betaal, dis hare. En hy sien, hoe iemand die goed vat, haar vang net voor sy in die motor, klim dit vakje, en sy sê eers, nee, dis nie, en sy, o, daar is voor betaal, dis nou vir jou, dis, en baie dankie, en die dogtertjie vat die goed, sy trik het teen haar bors vast, en sy, jippie, en sy so bly, en sy omhels haar mama, sy die goedjies gekry, wat sy graag vir haar wil hê. Daai aand, toe dink die persoon, wat hierdie goeie daad verrig het terug in die dag, en hy reflekteer, en hy voel, hierdie was die hoogtepunt van my dag. Iets het in my gebeur, toe ek hierdie ding doen. En hy voel, maar dit is wie ek is, ten diepste, en dit is wie ek wil wees, meer van dit. Dis waarvoor ek my lewe wil gee, om my lewe beter te maak vir ander, om 'n klein dogtertjie se dag op te helder, wat hier soveel moeilikheid gaan, so uitgedaag is, nie kan verstaan wat besig is om te gebeur, en met soveel pyn sit, net 'n oomblik dit te kan beter maak nie. Dis wat ek wil doen met my lewe. Waar is jy vandag? Ons is nie einde van ons reeks oor geluk, en dit is 'n vreemde geluk. Jesus sê, jy kry dit nie as jy dit soek nie. Geluk is 'n byproduk. Jesus sê, dis nie plesier nie, maar dit nie verwar met plesier nie. Dis soos om lekkers te eet om jou honger te stil. Ja, dit help, maar eintlik spoil dit net jou eetlus. Dit kan jou nie voed nie, en dit versadig nie diep nie. En Jesus se uitnodiging is eintlik om 'n sekere soort mens te word, wat op 'n sekere manier begin lewe, in sekere verhoudings, is waar hierdie vervulling en 'n ander soort geluk in jou inkom, wat die lewe heeltemal anders te laat lyk en laat voel, is die lewe wat hy het vir ons, saam met hom. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die woord wat ons help, om onsself te sien, u beter te sien, die lewe te sien. Help ons met hierdie honger en dors in ons. Help ons om te verstaan, dieper te kyk, oë te kan hê, om te kan glo, ten diepste, wat hierdie honger en dors behels. Help ons om na u toe te draai, help ons om te groei hierin, om al hoe meer en meer appetit na u toe te kry, te glo, dat u genoeg is, aan te hou drink, al hoe meer net uit hierdie fontein van lewende water uit. Help ons regtig om te kan drink, Here. Ons vra dit in Jesus se naam.
Ons dank je daarvoor. Amen. Indien je met iemand wil gesels of daar wil hê dat iemand samen met jou bid, is je baie welkom deur te gaan naar die Klipkerk toe. Die genade van Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê.